Vandag kyk ons na hoop. Hoe vind jy dit as jy regtig vasgevang voel? Kom ons begin hiermee. Daai moeilike seisoene, hulle voel vir ewig, maar dis nie die einde nie. Ons almal ken hierdie woestyntye. Jy weet, daai gevoel van verlies, stryd, dit kan jou oorweldig. Ja, dinge soos depressie of finansiële druk, dit voel letterlik asof jy in modder vassit. Maar sien nou, daar's 'n patroon hierin. Kom ons praat oor 'n interessante konsep, dag 41. So wat is dit? In baie ou stories is 40 die getal vir 'n tyd van toetsing. Dink daaraan, 40 jaar, 40 dae en dan kom die deurbraak. Dis jou dag 41. So hoekom mis ons dit so dikwels? Wel, een groot rede is ons kyk agtertoe. Ja, ons verwag hulp moet presies lyk soos laas keer, maar dis nie hoe dit werk nie. Sien, daar's 'n verskil. Hulp is dikwels nie net opgradering nie, maar iets heeltemal anders. Die Bybel sê mos, kyk, ek gaan iets nuuts doen. Ons moet vorentoe kyk, oop vir verrassings. So, hoe lyk hierdie nuwe ding dan? Dis nie altyd 'n groot dramatiese oomblik nie, glad nie. Jou dag 41 is dalk net een oproep of een eerlike gesprek. Dis daai eerste klein tree. Moet asseblief nie wag vir 'n reuse sprong nie. Sien daai klein treetjie raak. Sien, hoop is nie altyd 'n wonderwerk nie. Dis daardie een dapper tree wat jy vandag kan neem. So, hier is die vraag. Wat is jou klein dag 41 tree? Daardie aksie is jou nuwe begin.